Dase hartlike goeiedag. Hier van my kant af sê nie die woord en vandag praat ek met u oor die Sabbat. En ons het in ons vorige program het ek begin om vir julle te sê hoe die Jode, hoe die Joodse tradisie die Sabbat nog letterlik onderhou en hoe Christene ook agter die Joodse Sabbat aangaan leer dit op 'n Saterdag te hou en selfs ook die gewoontes beoefen. En dis wat ek vir julle gesê het. As jy sê dis hoe die Jode dit doen, dis hoe ons dit moet doen, dan stem u saam met die hele denkeriging wat daarmee saamgaan. Nou vandag wil ek met u begin praat. Ek het gister so oop oor koepelende en ons vorige program sou oor koepelende gedagte gegee wat hoe die Jode die Sabbat insien hoe hulle dit vier en hoe Christene hier agterna gaan en wat die woord van die Here sê as jy dit na die letter toe uh, uitvoer dan voed jy die vleeslike gesindter dit maak 'n mens opgeblase daai tipe van ding dis leringe van mense en die eerste beginsels van die wêreld en die Here Jesus het gesê ons moet die vleeslike begeertes krysig en die Jode sê nee ons kan op die Sabbat die vleeslike begeertes uitlewe want jy moet jou liggaam bevredig en as jy nie jou liggaam kan bevredig nie en dan kan jy ook nie na die woord van die Here luister nie na die woord van die want Jesus het presies die teenoorgestelde evangelie verkondig en dit is waaroor hom so gehaat het in sy tyd en tot vandag toe nog want hy spreek die begeertes van die vlees aan, ons moet daarvan ontslae raak. Nou ja, wat ek wil vir u sê, ek wil vir u begin verduidelik oor hoe die Jode die Sabbat begin vier. Nou soos wat ek vir u gesê het, hulle sê 18 minute voor uit die sonsak, van sodra die sonsak op 'n Vrydagmiddag begin hulle Sabbat tot en met die Saterdag van hierdie son weer sak. So hulle dag gaan van sonsondergang tot sonsondergang, nie soos ons wat 12 uur die nag begin tot 12 uur die volgende nag nie. Goed. Nou wanneer hulle begin, heel eerste wat die Jode doen, hulle vat twee kersse wat in hulle huise is en hulle steek dit aan die brandes. Twee fisiese kersse wat hulle in die brand steek en natuurlik in die ortodokse eh uh, geleerders onder die Joodse geleerders is dit 'n kers wat spesifiek gemaak is vir die eh uh, Sabbat. Nou hierdie twee kersse word aangesteek 18 minute voor die ehm uh, Sabbat begin want hulle mag nie die kers aansteek wanneer die son gesak het nie alhoewel daar ook Joodse denkerigtinge is rondom dit maar die meerderheid steek dit aan maar die beginsel is die twee kerses daar en dit word aangesteek nou sodra hierdie kerses aangesteek word en dan verkiestelik die vrou van die huis. Dis nie noodwendig dat moet die vrou van die huis wees nie, maar dis die tradisie as die vrou van die huis staan voor hierdie kers en dan ook met haar kinders en dan vat sy haar hande en sy beweeg dit so oor die kers heen en weer. Nou daai aksie wat sy het en ek wil hê jy moet vir my baie mooi luister en hier kom 'n geweldige interessante ding wat geweldig baie kinders van die Here gaan skok wat agter hierdie denkrigtings begin ingaan. As hy so maak dan nooi hulle die Sabbat koning in in want hulle sê die Sabbat is 'n bruid en ons met die bruid in nooit soos 'n koning in nou die vrou van die huis nooi die Sabbat koning in in die Sabbat in in die huis in om deel te word van die Sabbat en tydens dit ek wil net sê tydens al hierdie gebruike spreek hulle die hele tyd dat hulle noem dit 'n kedush dit is 'n seën spreuke wat hulle die hele tyd uitspreek oor al die rituele wat hulle doen goed Nou as hulle plaas is en die vrou is plaai mee, dit kan die man ook wees en in baie gevalle nooi sy die kinders uit om saam te kom en hulle seën ook die kinders met 'n seënuitsprake, dan nooi hulle die bruid, die koning, hulle van die Sabbat om deel te wees van die Sabbat want hulle beskou die Sabbat as die as 'n koningin of die bruid as 'n vrou en die vrou word ook gesimboliseer en verwoord as die maan en as ek praat oor die nuwe maan gaan dit bietjie meer duidelik vir u word nou kan ons iets begin verstaan rondom Openbaring 12 waarom die maan onder die voete van die vrou was prys die naam van die Here ek wil hê met kyk op my YouTube kanaal het ek 'n hele eindtyd reeks ek en my vrou dit gedoen en ek het 'n spesifieke gedeelte 'n um, spesifieke 23 program rame wat ek net aan Openbaring 12 wy wat die hele simboliek uitlei van Openbaring 12 die vrou die maan en al die tipe van goeders so ek wil hê jy moet daarna gaan kyk want die maan werk nie sy eie krag op nie maar hy skyn die krag van die son sodus is 'n sy simbol van skynheiligheid iemand wat uiterlik geklee is maar binne is hy donker binne is hy swart binne is hy kout haleluja en die vrou was met die son bekleed die son is as die, die son van geregtigheid dit is Jesus Christus en hierdie vleeslike godsdienst hierdie skynheilige godsdienst uiteindelik is 'n boeles van die Ou Testamentiese wet van insetting verordeninge is ondergeskik aan die Here Jesus Christus is dit nie wonderlik om dit te verstaan nie want as ek sê kyk op my YouTube kanaal um, as u wil ek het 'n DVD daaroor ehm um, kan nie dit by my bestel kontak my gerus daaroor Nou ja, die volgende ding nadat sy nou die uh, Sabbatkoningin, the Sabbath Queen ingenooi het en dan die volgende wat hulle doen, daar's 'n glasie water, reg wyn ook met 'n sekere hoeveelheid wyn in en dan word daar seënwense oor die wyn ook uitgespreek en dan is dit gewoonlik die man van die huis wat 'n slukkie van die wyn vat terwyl hulle nou die seënwense oor hierdie wynuitspreek. Nou die wyn is die simbool wat hulle sê van plesierigheid en van lewe. So dis 'n lewe van plesierigheid. So met die wyn sê hulle dat ons gaan nou hierdie fees in met plesierigheid. Nou hulle sê die wyn maak 'n mens plesierig, hy wek 'n mens op, hy maak 'n mens vrolik en dan sê hulle in die Sabbattydperk openbaar God hom ook deur die krag van die wyn. Prys die naam van die Here van die leerskar. My God het nie nodig om homself te openbaar deur die krag van die wyn. Halleluja, want hy is die God wat die uit die hemelheid neerdal in ons harte om ons te verlos. Prys die naam van hierdie Here het nie nodig om opgewek te word. Die Here slukkie wyn. Hy het nie nodig om warm te word by 'n slukkie wyn nie. Jesus ons lees in Spreuke waar Salomo dit mooi so skryf: "Hoe 'n warm word hoe hierdie wyn afgly in die keel in" en so s'n basalisk met sy rooi agtigheid gly hy af soos 'n basalisk en wanneer die mense betower word en vrolik word daardeur en dan vind daar allerlei vreemde dinge plaas hy skryf op een plek hulle oë sien vreemde dinge hulle kan nie onthou hoe hulle geslaan was die vorige aand nie want die wyn het hulle besopig gemaak het hulle bedwelm nou sê die jode dat god openbaar om deur die krag van hierdie wyn want dit is 'n wyn van plesierigheid en is jou hart vrolik is dan kom God en hy openbaar sy liefde ook aan die die krag van die wyn en hy word ook vrolik in daardie opsig wat is wat 'n gods lasterlike gedagte om te dink dat die Here kan dronk word deur wyn die woord van die god die woord sê vir ons die Here is nigter en hy sê ons moet nigter wees en ons moet waaksaam wees as ons kyk na die leringe van Jesus as dit lootreg teen die vleeslike denkrigtings. Net dit wat ek vir u sê, as jy die skrifte 'n so bietjie ken, sal daar baie skrifte vir u oopmaak wat teen hierdie gedagtepatroon spreek. Nou goed, nou het hulle die hele saak van die wyn afgehandel, want nou gaan hulle hierdie plesierig in. Hulle gaan die dag in wal hulle vleeslike begeertes en drange gaan uh um be vrydag nou die volgende ding het hulle die challah dit is twee brode dit lyk soos brode wat gevleg is groterige brode dit lyk soos gevlegte brode daar spesifiek twee van hierdie brode nou hoekom daar twee van hierdie brode is hulle sê dit simboliseer die manna van die Ou Testament en om die feit daar dat daar twee is die dag voor die Sabbat het die Here dubbel manna uitgestort en hulle moes dubbel in vergader hy ingebring het hulle noem dit ook die dubbele deel en dit is waarom daar twee brode is wat dit beteken die dubbele deel. Dis hierdie challahbrood en dan breek hulle ook die brood terwyl hulle natuurlik hierdie kedush hierdie die, die, die seenvense uitspreek en dan eet hulle ook van hierdie brood wat hulle wat hulle laat terugdink aan die manna wat hulle in wat hulle voorvaders in die woestyn gekry het. Halleluja, prys die naam van die Here van die leierskar. Ons is vrygemaak en ons is los en dit is waarom die woord van die Here sê, nou kan ons verstaan in Kolossense wat hy sê, moetat niemand jou oordeel op 'n Sabbat en op 'n fees en op 'n nuwe maanie want dit is vleeslike verordeninge wat die vleeslike gesindheid in die mens voed. Nou nadat hierdie natuurlik hierdie ehm um, uh, seënwense uh, hierdie brood geëet is en dan word die laaste seënwense uitgespreek. Kinders word geseën en dan begin hulle feestelikheid. Maar voor ehm um, uh, voor die aanvang van hierdie dag voordat hulle nou begin in baie geleedere partyt doen het presies net voor dit en party uh, doen dit ander kry jy 'n uit 'n woordjie wat hulle noem of 'n uitspraak wat hulle noem likrat kala Da nou, Likradkalla word ingeskryf in 'n gedig en baie mense sal dalk hierdie gedig ken want hy sal getoons het. Daar's al liedjies daarvan, jy kan selfs op YouTube gaan kyk. Dit is meer as welkom. Die liedjies bestaan wel en hulle voer dit wel uit in sinagoges, in Joodse geleerders ensovoorts. Nou hierdie liedjie of hierdie gedig is die Lika Doudi. Nou baie mense ken die Lika Doudi en onder dit is daar die Lika Elikradkalla. Dit verstaan ook bekend as die Likradkalla. Nou, Eric Lik Likrat liek, Kalla beteken die bruid of om die bruid te groet, die Sabbat se bruidegroet. Nou hierdie gedig is geskryf deur 'n rabbi en dit word algemeen aanvaar vanuit die kabbalistiese denkeriging word dit aanvaar en die Jode pas dit wel toe. Nou, hulle sê hierdie Likrat Kala is om hierdie Sabbat se bruid uh, te begroet en dit is in die gedig van die Likadoudi en as baie liedjies hys getoons het en die mense ehm um, sing dit ook. Nou baie keer in die sinagoge is voor hulle aanvang neem, dan sing hulle hierdie liedjie of baie keer nadat hulle deur hierdie hele ritueel is met die opening van die Sabbat, dan sing hulle ook hierdie liedjie om die koninghin van die Sabbat in te nooi om aan deel te maak. Nou glo hulle ook sodra die Sabbat begin en dan ehm um, kry jy 'n ekstra siel en wanneer die Sabbat eindig, dan verloor jy daai ekstra siel van jou. En dis hoekom met die afsluiting van die ehm um, En van die Joodse Sabbat, eh, noem hulle Havdalah. Nou met Havdalah onder andere brand hulle kruie wat dit lekker kan ruik. Nou hulle sê met die eindiging van die Sabbat verloor jy jou siel, so die reuk van hierdie speserye moet jou herinner aan dat jy nou alleen is, maar daar af weë vir jou 'n nuwe siel wag. So dis so 'n lekker reuk wat die heel week jou moet vergesel en jou hoop vol te hou dat jy wel volgende Sabbat weer die Sabbatkoningin gaan ontmoet, weer jou ekstra siel gaan kry en so weer deur die Sabbat gaan prys die naam van die Here. So wanneer ons na hierdie tipe van dink kyk, dan sien ons baie duidelik dat die Joodse Sabbat soos wat hulle dit vier en die Christene loop slaafs agter die dinge aan is besig met 'n ou kultiese saak. Ek het al hierdie dinge met Christene gedeel en gesê dis hoe die Jode die Sabbat onderhou en dat selfs die Christene wat deelkom uit die Joodse denkerigtinge wat al begin oorgee het aan die Joodse denkerigtinge, voer dit op presies dieselfde uit en baie Christene, baie kinders van die Here was al geweldig geskok gewees hieroor. So hulle praat hier van die die Krakala wat die wat die begroeting is van die bruid of die koning in van die Sabbat. Nou kan ons sekere dinge begin verstaan en ek wil gou vir hysoë 'n vers lees in die boek van Handelinge met die preek van ehm um, van eh uh, Stefanus Um, hy som eintlik op dit wat die Here op baie geleenthede in die Ou Testament sê. Wil ek net graag hierdie paar verse lees, dan gaan jy so 'n paar dinge verstaan rondom dit wat ek nou vir julle gesê het en waarom die woord van die Here sê dat ons is nie meer besig met die vleeslike dinge nie want die vleeslike dinge voed die natuur, die vleeslike natuur van die mens. Hy sê uh, Handelinge 7 vers 42. Hy sê maar God het hom afgewend en hulle oorgegee om die leer van die hemel te dien, soos geskryf is in die boek van die profete. Julle tog nie aan my slagoffers en offers gebring gedurende 40 jaar in die woestyn nie, o huis van Israel. Ja, julle het die tent van Moloch opgeneem en die sterf van julle god rem van die beelde wat julle gemaak het om hulle te aanbid en ek sal julle aan die ander kant Babylon wegvoer. So hierso kom hy en dit is natuurlik wat Stefanus aangehaal het uit die profetiese boeke waarom die Here hulle weggevoer het in ballingskap. Nou die Bybel praat van hy het hulle oorgegee en die leer van die hemele. Nou hierdie Queen Elizabeth word ook 'n uh, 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 verbeeld of 'n sinneboel, sy sê uh, dis ook 'n simbool van die maan en ons het die woord van die Here hyso en hulle het offerroek laat opgaan. Nou kom ek vertel gou iets iets van hierdie offerroek wat hulle opgaan. Op hulle dakke in Israel, die huise waar hulle ingebly het, het plat dakke gehad. Nou op hierdie dakke as ons kyk na Petrus ook, hy het op die dak gebid en dit is waar hy die laken gesien het. As ons as ons kyk na as ons hiersou na kyk, as sien ons baie duidelik, dit was 'n normale plek vir die Joodse aanbidding was op hulle dakke. Selfs met die Hittefees het hulle die het boop hulle dakke gebou en dis waar hulle aanbid het en selfs nou hulle fisiese huise waar hulle in gebly het nou op hulle dakke het hulle God aanbid dit was hulle plek van gebed dit was waar hulle kuier saamgekom het dit was die bovenvertrek geweest prys die naam van die Here haleluja nou wat gebeur het ook Jes op die dakke het hulle offerrook laat opgaan ook vir die Hemelkoning vir die die Bybel praat van die leer van die hemel nou die leer van die hemel sluit die hemelkoning in in dit sluit die aanbidding van die son die ster en die maan in en hierdie stergod Rem van en Moloch sy simbool ook sy planeeteseembool is ook Saturnus onder andere en dit is waar die woord woord Saturnus ook onder andere vandaan kom so wanneer ons hierna kyk dan sien ons wat die woord van die Here vir die Joden Vraal het gesê, julle het die hele tyd hierdie hierdie leer van die hemel aanbid en hierdie leer van die hemel is ook onder andere dis die son, die maan en die sterre en die maan is die simbool van hierdie vrou en dit is ook die hemelkoningin wat hulle rook laat opgaan het op hulle dakke. Self 'n uh, 'n uh, 'n um, Salemo het die heel eerste keer vermoegle hoogte gebou op die Olyfberg. Dit is waarom dit die berg van korrupsie genoem word en ons sien van die konings het op hulle paleise se dakke ook die offers laat opgaan vir hierdie leer van die hemel en ook die hemelkoninge. Nou sien ons die Jode doen vandag presies dieselfde. Hulle wandel nog presies in die voorvader se voete. Hulle het nou nie net meer dak waar hulle bo op die dak staan nie. Hulle is nou in hulle huise, in die sinagoge, maar hulle doen presies dieselfde ding. Hulle aanbid die leer van die hemel. Die simbool van die maan is die vrou en as ons kyk in al die afgode dienste, al al die afgode godsdienste en die afbeelde godsdienste, die af vir die godsdienste van Egipte af reg deur tot en met vandag. Mense wat besig is met valse godsdienste het altyd die simbool van die maan, die son, die sterre, die vrou en die klas van ding. Halleluja, prys die naam van die Here. En as ons kyk na Moloch, Moloch was ook die vuurgod geweest, want die uh, Israeliete het hulle kinders deur die vuur laat gaan en dit was ook die vuurgod geweest. Prys die naam van die Here. So hierso sien ons die Jode vandag met hulle Sabbat, want hulle sê dis nie ons dat die Sabbat onderhou nie dis die Sabbat wat ons hou en is die Sabbat hulle sê die, die Jode sê dis die Sabbat wat die Jode een maak dis die Sabbat wat die Jode aan mekaar bind omdat hulle almal besig is met hierdie Hemelkoninge met die leer van die Hemel Prys die naam van die Here, ek wil hom loof en prys. Te midde van hierdie leuen Paulus het daar tussen die afgode gestaan en het God se woord en die evangelie verkondig. So ek hoop jy as Christen kan verstaan en hierdie is 'n baie ernstige waarskuwing. Uh, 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 um of fat sodat ons kan nigter raak dat ons weer kan terugkeer na die geestelike dinge toe want ons is nie geesbegin en ons is weer besig met die vleeslike dinge dan beteken dit ons het afvallig geraak prys die naam van die Here nou in hierdie program wil ek hier afsluit en in die volgende program wil ek so 'n bietjie praat oor 'n baie bekende woord in die Christelike kerk en dit is die woord Shekina en dit sluit ook aan by die hele Joodse tradisie van hulle Sabbat Nou weer eens mag jy vandag baie ryklik geseënd wees. Amen.